Halleluja. Goeienaand broers en susters, welkom by die huis van gebed. Ja, ons is nou net klaar met ons het so 'n groepie op die selfoon wat is van Bloemfontein af, so ons is nie baie nou, soos dink nou 8 wat ons elke aand 'n stukkie die woord uitlees en dan net bietjie gesels oor die woord, mekaar bou en motiveer om dit is die moeite werd om vir die Here te lewe. En ja, baie dankie, dankie dat jy ingeskakel het by Huis van Gebed. Ek eer u daarvoor. Ek sê vir u dankie vir die liefde en die krag en die genade. En ja, soos ek 2 aande terug, vergewe my, ek weet nie wat met my kamera aangaan nie. Hy het net dood gegaan. Ek het nog nie eens gebid en my YouTube channel se naam is Huis van Gebed, want dis wat die Here vir my gesê het. En daar is so baie huise van gebed op YouTube channel. So my naam is Ben Arnold en ja, ek is regtig opgewonde oor die dinge van die Here. Waar ons nou weer vanaand in Handelinge 20 gelees het van Paulus wat by die mense was vir gesê het, weet julle, ek was vir 3 jaar vir dag en nag het ek julle geleer met trane. En hy het afskeid van hulle geneem, want hy was op pad Jerusalem toe en hy het nie geweet of hy gaan terugkom of hy hulle ooit weer gaan sien nie. So ja, dis regtig hartseer as 'n mens dink dat iemand waarvoor jy lief het, wat jy nie weet of jy hom ooit weer gaan sien nie. Miskien is daar krisis in 'n familie en jy's kwaad vir die broer of die suster en jy wil nie met hulle vrede maak nie. Die lewe is so kort, broers en susters, dat ons moet vergeef, want die Here sê op die maat wat jy vergewe, vergewe hy ons. So ons moet vergewe, ons moet mekaar vryspreek. Ons moet die Here loof en prys en eer en dankie sê vir die woord. Dankie dat ons werklik waar kinders van God genoem kan word. Weet jy wat ek vanaand ook gesê het, dit is so belangrik. Dis nie nodig om eers oor die wenstreep te gaan nie. Die woord sê net jy moet die wedloop volëindig. Ons moet net die wedloop klaarmaak. Al het ons krampe langs die pad wat jy mekaar sak en voel jy kan nie meer nie. Dan is die Heilige Gees daar, die Here is daar om jou op te help en sê, dis nie meer lank nie. Die wenstreep is daar. Is nog net 'n entjie. Hou vas, is die moeite werd. Jy weet, en as jy dan opgaan, dis soos die ouens wat Comrades hardloop. Jy sien van daai ouens is regtig gedaan, maar hulle weet die eindstreep is naby. In ons geval weet ons nie wanneer is die eindstreep nie. Maar kom ons hou moed, want die Here sal nie vir ons langs die pad laat lê nie. Die Here sal vir ons heeltyd krag gee, iemand stuur om jou op te tel. Soos Paulus wat sê, ek het 3 jaar dag en nag in trane by julle gesit om julle te leer van die woord van die Here. So kom ons bemoedig mekaar. Kom ons kom weer as ouers met ons kinders om die tafel, soos die voortrekkers, soos die ou mense. As jy sond gesak het, het almal in die voorhuis kom sit. Die volk van die plaas het rondom teen die mure gesit. En daar's uit die woord uitgelees en daar's gebid. En die Here het hulle geseën en hulle behoed en bewaar en beskerm. En baie van ons mense vandag dink die Here is net soos 'n spaarwiel. Ek het jou hier nou nodig, Here, U moet my nou help. Ek is nou in die moeilikheid. En nou hoor hy niks van die Here nie, of sy hoor niks van die Here, en dan is jy kwaad vir die Here. Maar ons het nie die Here gister geken nie. Hoekom wil ons kwaad raak vir die Here as ons nie die stem van die Here hoor, of as die Here ons nie wil help as ons hom net in tye van nood ken nie? Hy is dieselfde God bo op die berg as onder in die dale. Maar as jy saam met God bo op die berg was en jy is onder op die dale, die Here is nog steeds saam met u. Die omstandighede verander net, maar die Here is nog al die tyd daar. Maar party mense dink as jy bo op die berg is, dan het jy die Here nie meer nodig nie, want jy is nou op die berg. So as jy daar onder in die dale is, jy het die Here nodig, want ek is nou hier bo op die berg, ek is fyn. Dieselfde God daarbo is die God wat hier onder by ons is. En my gebed vanaand is laat ons werklik waar ons harte oopmaak vir die Here en sê: Here, kom in my lewe in. Want U is die Alfa en die Omega, U is die begin en die einde. U is die groot ek is, Here. Daar is niemand soos U op hierdie aarde, nie in die hemel nie, nie op die aarde ook nie onder die aarde nie, my God. Ons loof en prys en eer vir U vanaand en sê dankie. Dankie dat ons U woord het, Heer. Dankie vir die Bybel. Dankie vir die Heilige Gees wat die woord in ons harte openbaar. Dankie dat ons die woord kan uitdra en met mekaar kan deel, Here. Dankie, Vader, vir hulle wat luister na die woord vanaand. Dankie, my God, dat die Heilige Gees oor elkeen uitloop soos olie. Laat ons gesalf word deur die Heilige Gees, my God. Ek eer U daarvoor. Kom ons bid net saam. Hemelse Vader, baie dankie. Dankie, Here, vir hierdie dag, 21ste Augustus 2025, Here, vir die mense wat vanaand besef en besluit, Here, ek wil van vanaand af die Here dien, Here. Ek wil my hart vanaand oopmaak vir U en hier innooi en sê: Here, U is my God en my saligmaker. U het my vrygekoop van die sondes. Here, laat ek so deur die ewige lewe kan beerwe as ek U in my lewe het, Here. Ek bid, Vader, laat U Heilige Gees oor daai persone kom. Laat U hulle verseël in U bloed, my Here, in U liefde en in U krag en in U genade, Vader. Ek bid vir elkeen wat siek is vanaand, Here. Soos Paulus wat sy klere op mense gaan lê het en hulle het gesond geword, my God. So bid ek, Vader, soos Petrus en Johannes oor die siekes verby die siekes geloop het en hulle skade weer op siekes geval, hulle het gesond geword. So bid ek vanaand, Here, vir hulle wat U ken en siek is, Here, dat U by hulle sal stil staan vanaand. Hulle sal aanraak, Here, en sal genees. Dankie, Here, vir elkeen wat vanaand sê: Here, U is my weg, U is my Alfa en Omega. Here, U is my God. Here, dankie dat ek U kan innooi in my hart. Dankie, Vader, laat U van vanaand af my God is, my Here is, my verlosser is, Here. Dankie vir die prys wat U op die kruis vir my betaal het, Here. Dankie vir die pyn en lyding wat U deurgegaan het, die vernedering, Here. Laat ek vanaand in vreugde en blydskap U evangelie kan verkondig, om vir U te sê dankie, Here. Daar is niemand soos U nie, my God. Baie dankie. Here, seën elkeen vanaand in naam van Jesus Christus. En ons gee vir U die lof en die prys en die eer daarvoor in Jesus naam. Amen.